het gister na aanleiding van Efesiërs 4 vers 1 tot 6 met u gepraat oor die model vir die eenheid van die kerk wat Paulus gee, namelijk die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. In vers 7 tot 16 praat hy dan oor die bouwmateriaal vir die eenheid. Aan elkeen van ons is een genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. Begin hy in vers 7 en tot by vers 12 beskryf hy dan hierdie genadegawes. In vers 13 tot 16 leer hy dan hoe die gawes gebruik moet word om die kerk tot 'n eenheid op te bou. Ek gaan nou vandag net by die eerste gedeelte stilstaan. Paulus maak baie van die gewer van die gawes. Dit is Christus en baie spesifiek die verheerlikte Christus, die een wat na die hemel opgevaar het en as almagtige koning regeer en in sy almag gawes gee aan wie hy wil en hoeveel hy wil. Paulus haal Psalm 68 vers 19 aan, waar die psalmdigter sing van God as koning en sy oorwinning oor die vijand en sy wegvoering van kruisgevangenes. Hiermee saam het die koning soveel geskenke ontvang, dat hy dit nou uitdeel aan sy onderdane. En so het Christus ook alle mag op aarde oorwin. Hy het na die hemel opgevaar en nou deel hy die vrugte van sy oorwinning aan sy kerk uit. So maak hy elke gelovige medeverantwoordelik vir die bewaring van die eenheid van die kerk. En hierdie gawes is nie eendersheid nie. Dis ryk aan verskeidenheid. In sy briewe maak Paulus ongeveer 5 lyste van sulke gawes en hy noem meer as 20 verskillende gawes. Maar dis juist die bousteene vir die eenheid en daarom is die eenheid van die kerk so 'n pragtige kenmerk. Want dis eenheid in verskeidenheid. In hierdie lys van gawes hier in Efesiërs verwys Paulus spesifiek na mense in besonderse dienste. In vers 11 noem hy, en dit is die gawes wat hy gegee het: apostels, profete, evangeliste en herders en leraars. Die apostels was die eerstes wat die evangelie van Christus verkondig het. Hulle was maar 'n klein handjie vol, net 13. 11 van hulle het Jesus as disippels gevolg en was eintlik sy leerlinge. Een is in die plek van Judas Iskariot verkies en dan is het Paulus wat homself as die 13de apostel beskou. Hulle was dus oog en oorgetuies van Jesus se lewe, sy prediking, sy lyding, sy sterwe en sy opstanding. Hulle prediking is die fondament van die kerk. Saam met die profete wat in die Ou en Nuwe Testament die betroubare openbaring van God ontvang het en dit suiwer verkondig het. Saam lê hulle die grondslag vir die eenheid van die kerk. Die laaste drie groepe is vandag nog werksaam in die kerk. Evangeliste wat uitgaan en die evangelie verkondig aan mense wat dit nog nie gehoor het nie. Herders wat die gemeente, die gelowiges geestelik versorg en leraars wat die woord uitlê en gelowiges onderrig. Hulle is egter nie in sigself die kerk of in eie persoon belangrik nie. Hulle is gawes wat gegee is met net een doel. En dit sê Paulus in vers 12, om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. Elke gelowige bly dus belangrik. Elke gelowige het ook gawes en Paulus brei later en in sy ander briewe ook daarop uit. Hier is die belangrike egter om raak te sien dat al die gawes diensgawes is wat uiteindelik ten doel het om die liggaam van Christus, die kerk, op te bou in eenheid. Dis nie net die taak van die herders en leraars en evangeliste nie. Dis eintlik die taak van elke gelowige. Ja, jy het ook gawes ontvang wat jy moet gebruik in diens van die opbou van die eenheid van die kerk. Liefdevolle Here Jesus Christus, baie dankie dat U elkeen van ons belangrik gemaak het in die opbou van die kerk. Help my dan om my gawes raak te sien
Help my om my gawes te gebruik, sodat ek ook een bousteen in die eenheid van die kerk mag wees. In Jesus' naam. Amen.